Ek is Robben Island toe gestuur en dis waar my storie begin met hierdie boek. My tweede jaar van my gevangenisstraf vir terrorisme op Robben Island. Toe kom 'n oud hoof van 'n skool wat ek by onderwys het, meneer Kraak, na my toe. En hy sê vir my, "Luister man, ek wil hê jy moet saam met my gaan en 'n skool gaan oopmaak wat se naam is Jacob Marengo by Leeuhof." En ek kyk die meneer so, sê, "Meneer, jy weet ek het nog 'n lang pad om hier binnekant te loop in die tronk. Wat praat jy dan nou van?" Hy sê, Nee, ons is nog vry daar." Wat ek sê, "Meneer, maar ek verstaan nie mooi nie. Jy is van Tiervlei. Ek ken jou al die jare. Jy is 'n leraar ook, behalwe hoof binne die Gereformeerde Kerk, Sendingkerk binne Tiervlei. Hoe kom jy dan nou by die plek uit?" Hy sê, "Meneer, gaan my soen." Ek sê, "Oké, kom." Ek sê, "Kom, oké meneer, dis nie moontlik nou nie. Jy weet, as ek eendag in die tronk kom, gaan ek jou sê."